Lekker aan vir julle. Behalwe vir jou, Frans. En dit? Ek het gedink, 'n laatdragtige ooi is erg. Maar om op my ouderdom te tyd is veel erger. Tyd? Hoe sal ek ooit vir jou kan dankie sê, Belinda? Dis nie nodig die een. Dans kom vir my natuurlik, so dit was my plesier. Nee, ek praat van die artes wat jy opgegee het. Ah, vergeet daarvan. Nooit gesien nie. Ek het besluit om vir jou die helfte van die geld te gee. Moet nie mal wees nie. Jou bloed, sweet en trane is in daai ding. Een, los dit nou. Ek dring aan. En ek dring harder daarop aan. Vergeet nou daarvan. Ek's klaar besig met die oorbetaling. Een, ek het gesê los dit. Ek soek nie die geld nie. Vir wat nie? Want is nie my artis nie. Hoe nou? Ek het dit nie gewen nie, ek het dit gekoop. Gekoop? Ja. So kom ons sê maar nie. Vanaand is nie die eerste keer wat ek amper in 'n wynglas verdrink by 'n veiling nie.